Welkom by ons lesing oor vergelykende politieke navorsing. Vandag sal ons die keuse van gevalle en metodes in hierdie veld ondersoek. In vergelykende politieke navorsing, seleksie gepaste gevalle en metodes is van kardinale belang vir genereer betekenisvolle en geldige resultate. Kom ons begin met die keuse van gevalle. Die mees soortgelyke stelselontwerp vergelyk gevalle wat soortgelyk is, maar verskil in die sleutelveranderlike wat ondersoek word. Aan die ander kant vergelyk die mees verskillende stelselontwerp gevalle wat verskil, maar die sleutelveranderlike wat ondersoek word, deel. Gevallestudiseleksie behels die keuse van gevalle gebaseer op kriteria soos tipiesheid, ekstreme toestande of verteenwoordigendheid vir diepgaande analise. Vergelykende metodes sluit in kwalitatiewe metodes wat diepgaande analise van 'n klein aantal gevalle behels en kwantitatiewe metodes wat statistiese analise van groot datastelle gebruik. Gemengde metodes kombineer kwalitatiewe en kwantitatiewe benaderings om 'n meer omvattende analise te verskaf. Sleuteloorwegings sluit in geldigheid, betroubaarheid en kontekstuele faktore. Doeltreffend gevalkeuse en metodologiese noukeurigheid is noodsaaklik in vergelykende politieke navorsing. Dankie dat u hierdie lesing bygewoon het en ek hoop dat u waardevolle inligting daaruit gekry het insigte.